Hallo daar. Ons gaan vandag 'n bietjie gesels en waar ons vandag gaan gesels is invloed. Nou, as ons dink aan invloed, dan het ons 'n bepaalde prentjie rondom invloed en sekere mense. Ons praat nou spesifiek invloed van mense met mense. Nou, as ons dink aan invloed, dan dink ons aan hierdie groep mense wat dalk bekend is, soos akteurs, politici, wetenskaplikes, en mense wat groot mylpale in hulle lewe gehad het, en as gevolg daarvan, ander beïnvloed. Ons dink nie as aan invloed vir mense soos ek en jy in die normale alledaagse lewe nie, want ons dink, as ons dink aan invloed, dan dink ons aan sekere goed wat moet gebeur. Ons dink aan sekere persoonlikhede wat ons moet hê om 'n invloed te kan hê. Ons dink byvoorbeeld mense wat lekker kan gesels. Nou, ek en my vrou kyk nou die dag na 'n onderhoud wat gevoer is met 'n akteur. En die akteur kom baie selfversekerd voor en ek en sy sê vir mekaar, maar hierdie ouens maak dit, want hulle is so selfversekerd, hulle weet wat hulle wil hê in die lewe en daarop bereik hulle suksesse. En dis hoekom hulle so invloed het. Maar eintlik het ons almal 'n invloed op mense. En die vraag is, het ek invloed? Ons almal het invloed waar ek is. By my huis, met my familie, beïnvloed ek hulle. By my werk, beïnvloed ek mense. Tussen my vriende, het ek 'n invloed. By die winkels, waar ook al ek beweeg, waar ek met aanraking kom met mense, beïnvloed ek mense. En het gaan nie oor wat jy bereik het nie, het gaan nie oor jou persoonlikheid nie. Maar jy sien, ons is geleer dat dit baie belangrik is dat ons ons drome en suksesse en take moet najaag. Ons het take om afgehandel te kry. Ons het drome om sukses te behaal. So gaan ons aan in die lewe. Maar het jy al gedink dat invloed baie keer belangriker is om net jou take en jou suksesse en jou drome te bereik? Want wanneer mense aan aanraking kom met my en jou, onthou hulle nie al die goed wat ons altyd gedoen het nie. Hulle onthou hoe ons hulle behandel het. So, baie keer, wanneer ek nie meer hier is op hierdie aarde nie, die legacy wat ek nalaat, is nie die goeie suksesse nie, is hoe ek ander behandel het en beïnvloed het. Ja, natuurlik het ons take wat ons elke dag moet doen. Natuurlik het ons 'n roeping waarna toe God ons geroep het om uit te leef. Natuurlik wil ons die drome bereik wat in ons harte is. En is reg so. Maar die vraag is, wanneer ek die take doen, wanneer ek my drome najaag, wanneer ek sekere goed in die lewe doen, met watter gesindheid doen ek dit? Wanneer mense met my in aanraking kom, wat beleef hulle as hulle met my te doen het? Juis in hierdie tyd waarin ons onsself nou bevind, in 'n moeilike tyd, hoe doe ek en jy op? Wat praat ons? Praat ons negatief? Is ons gesindheid negatief? Hoe beleef mense ons? En die groot vraag is, wat is die primêre invloed wat mense beïnvloed word wanneer hulle met my te doen het? Jy sien, dan, dit wat ek
Die primêre faktor is dit wat ek in my het. En dit wat hier binne in my moet wees, moet so wees dat mense dit graag wil hê. Of is my primêre faktor wat ek saam met my het, saam met my dra, van so aard dat wanneer mense met my te doen het, dat hulle my eintlik my maar net wil vir my, want hulle hou nie van dit wat hulle sien of ervaar nie. En die Bybel is baie groot op dit, oor hoe ons ander mense beïnvloed. En ek wil vir jou na 'n bekende teksvers toe neem wat ek al gepraat het, maar baie keer dit wat ons praat, los ons baie keer ander goed uit, en ek wil die ander ding ook byvoeg. En dit is Filippense 4 vers 4 tot 5, wat ons baie oor praat, en dit is so belangrik. Hy sê, wees altyd bly, omdat jylle weet, dat jylle aan die Here behoort. Met ander woorde, ek is nie net bly, wanneer dit goed gaan met my nie, of wanneer iets met my gebeur nie, of wanneer ek nou positief voel nie, of wanneer ek iets ontvang nie. Ek is bly, in die goed en in die sleg, om een primêre faktor, omdat ek aan die Here behoort, volgens die teksvers. Hy sê dan, herhaal hy dit, hy sê, ek sê dit weer, wees bly. My blydskap moet nie afhang van my omstandighede, van dit wat ek besit, of dit wat mense vir my doen nie. My bly wees is afhanklik oor dit wat, omdat ek aan God behoort. Maar dan hier vers 5. Laat almal sien hoe bedagsaam julle lewe. My lewe moet van so aard wees, dat almal het sien hoe bedagsaam ek lewe. Want hy sê, die Here kom binnekort. Ja, ek weet, dit is baie lang te geskryf. Maar, hoekom hy dit so sê, die Here kom, is dat ek en jy in ons lewens altyd gereed moet leef, asof die Here nou dadelik gaan kom. Kom, ek lees gou vir jou in 'n ander vertaling, vers 5, sê hy, moenie vergeet om almal mooi te behandel nie. Die Here kom ons binnekort terug. So my invloed moet van so aard wees, dat dit hulle so beïnvloed, dat hulle so bewus sal wees, dat ek altyd gereed leef, dat die Here nou sal kom. Want, hy kan enige tyd kom, maar my gesindheid moet van so aard wees, dat hulle lus moet wees, om by God uit te kom, om hom te ervaar. Dis my primêre faktor van lewe. Nie my suksesse, my drome, of dit wat ek wil behaal nie, maar my invloed, en nie net so my enige invloed nie, my invloed moet Christus wees. Ek wil dit vir jou lees in die King James uit. Hy sê, ook vers 5, let your gentleness be known to all men. The Lord is at hand. Nou, die gentleness beteken ook gracious or forbearance, wat beteken, is om geduldig te wees, om selfkontrole te hê, om tolerance te hê. Dit is hoe ons tussen ander mense moet leef. Hulle moet dit by ons ervaar, hoe ons in hierdie tyd, in hierdie moeilike tye, in die krisistye en in die goeie tye, anders is. Weet julle wat was die groot ding in die Romeinse tyd? Juist,
toe die Christene as uitgeworpen is, een kant gestoot is, omdat hulle nie die keiser wou aanbid nie, was hulle lewens so radikaal anders, dat het die Romeine beïnvloed het. Wat kan vir jou hierdie prentjie, wanneer 'n mama met haar kinders in die Colosseum ingestap het, om die leeuws verskeer te word, wat sal my en jou reaksie wees? Hoe sal ons daai gehoor beïnvloed? Het hierdie mense in hulle eenvoud ingestap en God aanbid en prys, omdat hy die een is wat op die troon sit. Dit was hulle invloed in 'n moeilike tyd. Maar hoe sal ek en jy reageer as iemand ons kar stamp of ons kry skade op ons eiendom? Hoe is ons reaksie? Wat sal mense ervaar? Kan jy sien hoekom invloed so belangrik is? Hoor wat sê 2 Korintiërs 2 vers 15. Ons is soos 'n aangename geur wat ander mense van Christus bewus maak. Ons is 'n aangename geur wat ander mense van Christus bewus maak. Ons maak nie onsself bewus by ander mense nie. Ons maak nie ons suksesse en sulke dinge bewus by ander mense nie. Ons maak Christus bewus by ander mense. Dis waaroor dit alles gaan. Dan sê hy verder, ons versprei die wonderlike aroma van Christus tot eer van God. Almal wat met ons te doen het, hoor dan so wat sê, almal wat met ons te doen het, weet daarvan, die wat in hom glo, en ook die wat op pad is na die dood toe. Met ander woorde, ons aroma bereik mense, wat hulle sal nader trek na die Here toe, en hulle sal tot bekering laat kom. Ander mense kan ook te doen daarmee, en dit irriteer hulle, en wil niks daarmee te doen, en op pad, soos wat hy sê, na die dood toe is. Maar almal word beïnvloed deur hierdie geur wat ek versprei. Dus moet ons motief altyd reg en opreg wees teenoor ander mense. My gesindheid, my optrede moet altyd wees met die dat ek Christus wil uitleef, dat ek Christus wil verkondig deur my lewe. Wanneer ek die alledaagse take aanpak, wanneer ek te doen het met krisisse, moet my motief wees en reg, ek moet het reg doen, maar ek moet ook opreg wees met wat ek doen. Ek wil jou aanmoedig om dit wat jy is, dit wat in jou is, Christus Jesus, uit te leef, uit te dra, die regte invloed, maak die saak teenoor wie en hoeveel nie, maar dat jy sal doen, sodat die regte invloed gegee kan word aan ander mense. Kom ons bid saam. Heer, baie dankie dat ons kan saam bid en dat ons gebruikbaar kan wees deur u. Mag ons invloeds van so aard wees, dat mense nie te doen het met wie ek is nie. Want ja, Heere, ons allemaal is vol foute, maar deur ons foute, dat hulle nie ons sien as mens nie, maar dat hulle Christus sal ervaar in ons optrede en in ons lewens. Mag Christus die primêre faktor in ons lewens wees, en in die uitdra daarvan. Bid ek, help ons, gee ons die genade en die krag om dit te kan doen. In Jesus' naam. Amen.